Goeiedag, ek is Gerrit Jacobs van Anjali Drone Tech in Klerksdorp. Voor my is die nuwe T100 drone van DJI wat ons net wil bekendstel. Baie belangrik om vooruit te kyk is die klamp by die arm waar die houpen moet ingaan. Laat ek julle wys hoe om dit te doen. Die klamp moet nie toegedruk word voordat die houpen in sy slot in is nie, anders breek die klamp. Die houpen gaan outomaties in sy slot in as die arm volledig oopgemaak word. Dan kan die klamp toegemaak word.